waar kan dit staan? Reg. Op die internet. Desktop. Okay, so twee notas. Die eerste een is daar die model tutorial. Die stap, jammer. Lig afskakel. Daar's hy. Môre is daar 'n tutorial. En as jy dat dit skynbaar in die moeilikheid. Ja. Die vraag was. You want to ask a question? Okay. I don't know which language to switch to so you pay attention to me. We can long class. Ask in English. What do you want to know? We can plug it in. So ask in English. What? You did. I saw you. You did like this. You went like stretching. Okay. My fault. Right. So, môre is daar 'n tutorial. Laas week het ons in die moeilikheid beland want ons daar gaan gee gebruik, dink ek. En dit is omdat die self gesê dis ons filosofie. Maar die simpele administrasie het oorgeskakel na 'n nuwe stelsel en skynbaar het hulle daai lokaal doubleboek. Dit ons geselskap gebruik en vir alle mense sê hulle het kort gebruik. So môre gaan ons 4 keer gebruik. Wat beteken daar is net plek vir 120 plus 80 studente. Ons kan nie 20 studente vat. As jy 201 is, gaan ek jou dalk nie toelaat nie. Mense sal 2 keer moet werk. Wat is okay? Want ons het reeds, ek het reeds uitgevind, daar's baie mense wat nie van die tutorial wil kom. As jy reeds kan programmeer, en jy voel dat die tutorial te maklik gaan wees, is dit, ek het geen probleem nie. Ek gaan nie geafronteer wees nie. Wat jy sê, by die test, dis reg okay, daar's nie punte by die tutoriale nie, ons neem nie klaslyste nie. Laas week se eerste klaslys was nie vir ons nie, dis net vir die administratiewe mense. So bly reg in die tutorial, bly reg in die tutorial, as jy reeds kan programmeer en jy dink dit gaan te maklik wees. Ons gaan daarna gaan B en H wees môre. As jou van begin met 'n M, wanneer nou dit opskaal, nee. So as jou van begin met 'n J tot 'n Z, gaan ons klik na daar gaan D toe. Die toekoms sal se beter skeduleer. Maar hier Januarie tot Z vir Desember, gaan dan daar D toe en die res julle gaan dan daar H toe. Asseblief. Die tutoriale is op die web. So ek hoop daar's nog klomp gate, maar ten minste is die tutoriale uitgesorteer. Kom ons kyk net gou. Wat gaan môre se tutoriaal? So hier is 'n lys van die tutoriale en hier's 'n cross-reference. Daar's nog 'n paar vraagtekens hier en vrae nog nie opgesit het nie. Ek kan net basies die tutoriale herhaal, maar ek wil dit graag meer opwindend maak. So dis vir my foon afskakel. Ek het my alarm gestel sodat ek nie vandag laat wil wees nie. Dit sal opdaag. So ek wil nie net die tutoriale herhaal nie, so ek dink nog soek nog regte vrae uit hierdie jaar. Maar ten minste die eerste paar is almal daar. En om die vrae te sien, kan jy daar klik. En dan sal die selfs vir jou sê, jy mag nie die klas sien tot môre 2 uur toe. So eers gedurende die tutorial sal hierdie vrae hier verskyn. Maar dis waar jy die vrae kan kry as jy by die tutorial is. So kom na die tutorial toe as jy reeds kan programmeer, bly reg as jy confident selfvertroue het. Dis regtig maklik in die begin. Dit sal 'n klein bietjie moeiliker raak, maar dit sê daar 'n toets hoef jy nie na die tutorial toe te kom nie. Of selfs al kan jy glad nie programmeer nie. As jy
besig is of jy is siek of wat ook al, jy kan wegbly. Dis okay. Dis nie einde van die wêreld nie, solank jy later inhaal. Almal van julle, selfs die wat kan programmeer, moet asseblief na die tutoriaal gaan kyk na die tyd. En seker te maak, ja, ek kon dit maklik doen. Alright. So dis môre se tutoriaal. Môre, as jy op hierdie link klik, as jy gaan na tutorials en jy gaan na jy hoef na die cross reference te gaan, as jy gaan na tutorial 1, dan sal hy hier verskyn. Okay. So dit is die tutoriale. Die ander stukkie administrasie wat ek moet onthou is om met die rekenaar te staan en praat, want ek weet dat as ek wegbeweeg van hierdie spot af, vervaag my stem op YouTube. So ek sal probeer onthou om net maar hier te staan en ek kan seker my hande hier vasmaak of iets, maar soms raak ek net so opgewonde dat ek moet beweeg. Okay, so as ek te lank, wel, dat is niks wat julle kan doen nie. Ek moet my net probeer onthou, ja. Hulle laat net sê, as ons ons laptop saambring hierdie leer, sal hulle vir ons moet apply. En wie is hierdie hulle? Een van die demics, okay. So, laptop, okay. Jy kan regtig jou laptop bring, ek is seker die demi sal jou help om Ubuntu te installeer. Weer eens, ek sou dit op die laptop installeer nie, ek sou VirtualBox gebruik, tensy dit 'n laptop is wat regtig jy nooit gebruik nie en jy kan die hele ding vee. Maar as jy Ubuntu op die laptop self sit, dan is dit moontlik dat jy nie, jy gaan nie weer toegang hê tot jou Windows nie. En die demies gaan vir jou sê, wel kom ons doen 'n dual boot. Wat beteken jy kan kies of jou laptop gaan boot as Windows of Ubuntu. Ek dink dit is 'n baie slegte idee want daar kan altyd iets verkeerd gaan. Jy kan jou Windows verloor of as jy dit doen, is daar dalk nie genoeg plek vir Ubuntu en vir Windows nie, afhangende van hoe groot jou laptop is. Maar in ieder geval, bring jou laptop as hulle sal dit vir julle installeer. Moenie asseblief nie jou desk PC bring en die groot skerm wat jy gebruik en 'n spesiale keyboard en 'n spesiale stoel nie. Okay. So laptops is okay, maar PC's het dalk 'n bietjie meer reëlings nodig. Okay, so dis 'n klein bietjie admin. Kom ons praat oor wat ons eintlik moet praat. Eintlik moet ons vandag praat oor Booleans en ons sal, maar ons het maandag opgehou by heelgetalle, integers. So Java het 'n datatype int. Heel eerste woord op die slide, int. Ons gebruik dit om vir Java te sê om ons stoorruimte te skep, 'n boksie te skep vir veranderlikes van tipe int. So hulle is een of ander heelgetal. En met daardie waardes sal ons daardie 5 operasies doen. En ons het vinnig keer hulle gewerk en dis 'n voorbeeld waarna ek nou sal terugkeer, dalk, maar 'n paring voorbeeld. Die volgende tipe waarna ons moet kyk is reële getalle. Java noem hulle dit doubles. Double, as ook 'n ander woord daarvoor en dan sal dit nie kan verby nie, maar kom ons dink tog nie nou daaroor nie. Doubles is bloot reële getalle, maar nie die eintlike getalle nie. Die rekenaar het nie beperkte spasie. Reële getalle, sommige reële getalle, kan oneindige spasie vereis. Soos byvoorbeeld pi. Jy kan nie pi in eindige spasie stoor nie, want dit hou eintlik oneindig lank vaar. Die syfers van pi, die smale syfers van pi, herhaal nooit nie. So ons kan nie in eindige spasie en eindige reeks stoor nie. Ons kan natuurlik iets stoor soos die letter pi, maar ons kan nie berekeninge met die letter pi doen nie. Ons het die getalle nodig. So, alle reële getalle is basies net benaderings. Alle reële getalle is basies benaderings, die eintlike getalle wat ons wil stoor. As Java 'n boksie maak met 'n double in, gaan net 'n benadering daarin sit. En die meeste van die tyd is hierdie benadering baie getrou. Dit is baie presies. En ons kan berekeninge daarmee maak. Ons kan dit vertoon. Niemand gaan iets agterkom nie. Maar af en toe as jy 'n baie ingewikkelde formule uitwerk, dan kom jy agter, daar's eintlik, dis nie heeltemal so getrou as wat jy gedink het nie. Okie, kom ons kyk na die operasies. So, ons kan reële getalle optel met 'n plus, aftrek met 'n minus, vermenigvuldig met 'n sterretjie, 'n asterisk, en ons kan dit deel met 'n divide. Daar's 'n groot verskil tussen die deling van twee reële getalle en heelgetalle. So ons weet almal hoe werk reële deling.
real division. As ek 5 gedeeld deur 3 sê, dan kry ek soms sulke getalle, 7, wat net 'n benadering is. Eintlik moet hierdie sessie oneindig lank aanhou, maar Java benader dit tot by sessies ergens moet hy ophou. Ek gaan desimale getalle kry as ek reële getalle deel, of ek kry 'n reële getal, en as ek 2 integers deel, is dit net, as ek 2 heelgetalle deel, is dit net die quotient. Hoeveel keer gaan 3 in 5 in? So daar is 'n bietjie van 'n verskil. Ek kan nie afvan om dit vir studente te sê nie, want ek verstaan dit self nie baie goed nie. Dit is nie vir my baie mooi nie. Maar daar is ook die res operator vir reële getalle. So ek kan sê 10.0 maar 3.141. En dit is 'n bietjie van 'n bizarre operasie. Wat Java doen is hy deel 3.141 en 10 in en hy kry 3.6 ba. En dan gooi die 3 weg. En hy gooi nie die 3 weg nie, hy gooi die desimale deel weg en sê maal dit met 3, dan kry hy 9.423 wat ook al. En dan trek hy dit af van 10 af. Dit is 'n bietjie soos die gewone res operator wat ons ken, maar ek beloof jou, regtig, ek beloof jou, mens gebruik dit amper nooit ooit nie. En dit is nie regtig belangrik nie. Ek gaan dit waarskynlik nie eens weer noem nie. As ek 2 reële getalle, of jammer, 2 heelgetalle probeer deel het, 1 gedeel deur 0, gaan Java 'n fout rapporteer, want jy kan nie iets deur 0 deel nie. Maar met reële getalle laat Java dit toe. En hy gee 'n spesiale naam daarvoor, hy noem dit infinity. Dis ook 'n reële getal met 'n spesiale voorstelling. En die rede is dat hierdie 1.0 en hierdie 0.0 is nie noodwendig 100% presies nie, want hulle is net benaderings. So dit kan wees dat hierdie 0.0 is eintlik iets wat ontsettend klein is, baie laag 0, maar nie heeltemal 0 nie. En daarom klaar Java nie met 'n fout as ek hulle deel nie. Hy sê net ek kry 'n infinite waarde. Daar's ander operasies wat nie in hierdie lys is nie, wat iets gebruik wat genoem word biblioteke, libraries. Elkeen van hierdie libraries het 'n naam, hierdie een se naam is math, en dit wat 'n klomp operasies wat betrekking het op reële getalle. En die spesifieke operasie se naam is square root, SQRT. So ek kan hierdie operasie in die math library gebruik om die vierkantswortel van 2.0 te bereken. En dan gee Java vir my die antwoord daar terug. En natuurlik negatiewe getalle het nie vierkantswortels nie, ten minste nie 'n reële vierkantswortel nie. So dan gee Java hierdie waarde terug. So Java kan reële getalle voorstel met 'n benadering, positief en negatief, en hy het 2 ekstra spesiale getalle. Een van hulle is infinity en die ander een is nan. Dit is 'n afkorting vir not a number. Java sê hierdie is nie regtig 'n getal nie, dit is not a number. Alhoewel ons dalk het julle op skool geleer of dalk leer julle dit nou dat die vierkantswortel van -1 is eintlik 'n getal. Dit is net 'n komplekse getal. Jy gaan komplekse getal op skool geleer. Van julle, ek raai ander af dit ook, maar ek kan heeltemal onthou. Add. What's add? Additional. Oh, it's not addition math. Subtraction math. Addition, oh. Okay, right. So, as jy nog nie van komplekse talle geleer het, waar jy lekker rondspeel met die vierkantswortel van -1 nie, dan gaan jy binnekort ergens in hierdie jaar. En dat is baie nuttig, maar dit kan nie in 'n double gestoor word nie. Hierdie getal kan nie in 'n double boxie ingaan nie, want om baie komplekse en emosionele redes wat ons nie nou gaan bespreek nie. Hier is al die operasies, nie al, van die operasies, die meeste operasies in die math biblioteek. So hier is 'n lys van al die operasies wat jy so kan gebruik. Dis wat ons sê math dat square root van 2, daar's baie ander. Kom ons gaan vinnig deur hulle. Daar's hierdie eerste een wat se naam abs is.
vir die absolute waarde van die getal wat jy vir hom stuur, maar A bereken. So as ek sê math.abs van -1, gaan hy vir my terugstuur +1. Absolute waarde. Dan vir math.max en math.min kan ek 2 waardes oorstuur. En ek moet hulle skryf met 'n komma, maar ek kan vir hom stuur math.max, kom ek tik uit. Ek dink meer impak as jy dit sien en hoor. So ek kan in my Java program iets stuk soos math.max van 3.2 en 5.6. En Java gaan bereken is die maksimum van die 2. So daai uitdrukking, daai operasie, se waarde is 5.6 want dit is groter, dis die maksimum. En ons moet vinniger gaan, julle het alles gelees, ek probeer nie julle te verveel. Min is dieselfde, dit is net die minimum. Dan is daar sin, kos en tan, en hulle is net soos julle op skool geleer het, behalwe 'n klein bietjie anders, as een baie belangrike terug. Swag, dit is swag Afrikaans. Logval, sterkval. En dit is dat hierdie theta, of theta, wat jy vir kosta en sin stuur, is nie in grade nie. Toe ek op skool was, het ons net geleer van degrees, grade, en daar was knoppies op die sakrekenaar vir radians en gradients en allerlei goed, maar ons is nooit toegelaat om die knoppies te druk nie. Maar op universiteit is daar meer vryheid, wat ek knoppies druk. Sin, kos en tan, wil nie hulle hoek, die angle, moet nie in grade wees nie. As jy 'n hoek in grade stuur, gaan hulle die verkeerde antwoord terugstuur, want hulle verwag dat theta in radians gemeet word. So, radians is absoluut net soos grade, behalwe dat in steede van 360 grade in 'n sirkel, is daar 2 maal pi grade in 'n sirkel. Jy hoef dit nie eens te weet nie. Want daar's 2 ander routines wat nie op hierdie lys is nie, maar dis ook in die math biblioteek, 2 degrees, waar jy 'n hoek in radians kan stuur, en hy stuur vir die hoek in grade terug. So as ek vir hom pi stuur, gaan hy 180 grade terugstuur. En daar's ook een wat se naam is math.toRadians, waar ek vir hom 'n hoek kan stuur in grade, soos 90, en hy gaan vir my pi oor 2 terugstuur. 1.57, wat. Right, sin, kos en tan. Dan is daar routines in die operasies in die math biblioteek wat EXP mag uitwerk. In hierdie geval stuur ek 'n A en hy stuur vir my terug E tot die mag A. En daardie E is 'n wiskundige konstante om die waarheid te sê dit is ook beskikbaar as hoofletter E. Ek skryf math.hoofletter E, dan stuur vir my die waarde van die konstante terug. Geen hakies nie. Dis Euler's konstante is die naam daarvan. Het julle daarvan geleer op skool? Ek wil jy nie verveel nie, maar ek wil jy ook nie verwar nie. Okay, nie heeltemal so belangrijk nie. Logaritme kan ek so met dat daar weer vraag bereken, en ook magsverheffing van A tot die mag B. So, ek kan enige A en B instuur. Ek kan byvoorbeeld skryf, gee dat, dat tel 3.4 tot die mag minus 7.6, en Java sal vir my daardie magsverheffing uitwerk, en die antwoord terugstuur. Engels woord magsverheffing is exponentiation. Sien, ek praat met die tolke ook, en hulle hou nie eintlik van nie, maar hulle kan niks doen nie, en hulle is vasgevang. Okay, daar's 'n paar operasies in hierdie biblioteek. Rond 'n getal af. Random, kom ons skiep hom. Square root bereken die vierkunswortel. Square root is nie regtig nodig nie, want ek kan mos skryf 3.4 tot die mag 0.5. 3.4 tot die mag 1/2. Dit is ook vierkunswortel. En ek kan gaan toets of Java werk deur te sê, is hierdie uitdrukking, math.taal, gelyk aan math.square root van 3.4. So van hierdie operasies is nie streng nodig nie, maar hulle is nog steeds daar vir ons gerief. As jy formule tik in Java, wil jy dit mooi lyk. As jy bedoel square root,
is baie goed om square root te skryf. Dit lyk reg in die program. Dis waarskynlik hoe die formule op papier ook staan. En onthou, ons skryf nie vir die rekenaar nie, ons skryf programme vir ander mense rondom ons. En vir mense is dit baie sinvoller om te praat van square root van 3.4 as om te dink aan 3.4 keer die mag 0.5. Right jou, laastens, twee konstantes. So as dit sê math.e is dit Euler se konstante, wat ons nie nou hoef te bespreek nie. En as ons skryf math.pi, alles hoofletters, pi is hoofletters, dan kry ons die waarde van pi terug. Okidoki, toer van die math biblioteek. Kom ons skryf 'n programmetjie. Die programmetjie wat ons nou gaan skryf is komplekser as enige van die programmetjies wat ons nog gaan gekyk het, wat dalk net een programmetjie was. Maar toe maar wat, ons sal dit oorleef. Hier is 'n programmetjie wat 'n kwadratiese vergelyking oplos. So jy bereken die wortel van 'n kwadraat van 'n boy. Wat? Okay. Hy bereken die wortels van 'n kwadratiese vergelyking. X kwadraat plus bx plus c is gelyk aan 0. En ek voel asof my hele hoërskoolloopbaan, die hele matriekjaar, graad 12, gebesteed is aan hierdie een formule. Die wortels is minus b plus minus weerkant wortel van die diskriminant gedeel deur 2. So, ek is seker dit is verkeerd, ek is seker ons ander goed ook gedoen. My gedagtes is al wat van hele jaar gedoen. Dit is van lief af. In ieder geval, hier is ons program. Nou, heel eerste lyntjie, public class quadratic, dis die naam van my program. Ek noem hom quadratic. En die public class moet dit skryf, en ek moet onthou om 'n oop krulakkie te skryf. En dan, public static void main string args, oop krulakkie. Ek moet dit alles skryf, dit is deel van die raamwerk wat ek gaan gebruik vir al die programme wat ek skryf in hierdie kursus. Ons het nie 'n keuse daaroor nie, so ons hoef dit nie, jy hoef dit te memoriseer nie. Kyk net elke keer na jou vorige program wat jy geskryf het en gebruik weer hierdie raamwerk. En dan binne-in, daai oop krulakkies, hierdie paar binneste oop krulakkies, sit ons 'n lys van instruksies wat ons vir Java gee. En Java gaan uitvoer een vir een, beginnende by die heel eerste instruksie en hy werk af tot by die laaste een. So hy voer hulle net in 'n ry uit van bo na onder. So kom ons werk hierdie instruksies. Hoeveel is daar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 instruksies. Die heel eerste instruksie sê double B, okay, dit sê vir Java, ek wil 'n getal stoor, dis 'n reële getal, so ek sê double. Ek wil hom noem B. So Java gaan 'n boksie skep ergens in die geheue waar wat ons B gaan noem en in hierdie boksie gaan hy 'n double, 'n reële getal stoor. Okay, en ek gee sommer vir 'n waarde nou al. So dis 'n gekombineerde verklaring en 'n toekenning. Dis 'n combined assigned declaration en assignment. Oh ja, wat die hel. Double.args double. Wat arg is dit? Wat is args 0? Oh, ek wil sommer huil. Wat gaan aan? Okay. Ek huil nie, ek sweet net bietjie. Sien die agtergrond. Okay. So hier is 'n formuletjie wat ons net moet doen. Double is 'n biblioteek soos math. Bars double is 'n operasie, dit is 'n sin of cos of tan. En wat dit gaan doen is, dit gaan wat ons ook al op die command line skryf. Onthou julle die command line? Ons eerste tat. Oeps. Hier is hy. So dis die command line en wat daarvoor staan is my prompt, my port. Dit gaan, as ek op my program roep, Java quadratic 3.4, kom van 3.4. Daai 3.4 is 'n ekstra stukkie informasie, wat ek vir die program stuur. En aan Java se kant noem Java dit args 0. So dis die eerste ding op die command line. Ek begin nommer by 0 na die program se naam. So daai 3.4 gaan hier in args 0 kom staan. Dis net 'n afkorting vir nou ons moet leer. Ons gaan later verstaan hoe dit daai naam het. Ongelukkig is daai 3.4 nie 'n getal nie.
Dis 'n 3 karakter string. Die karakter 3, die karakter punt en die karakter 4. En nou wil ons daai 3.4 string in 'n double boxie sit genaamd B. Maar ons kan nie, want ons kan nie 'n stringwaarde in 'n boxie sit wat net doubles kan bevat nie, wat net reële getalle kan bevat nie. So ons moet eers die string omskakel na 'n reële getal. En dit is waar hierdie double with parse double inkom. Double with parse double. Hy vat 'n string, hy skakel dit om na 'n reële getal en hy stuur vir die reële getal terug. So die waarde van hierdie uitdrukking wat double.parse double args 0, as daar 3.4 op die command line staan, dan gaan die waarde daarvan die reële getal 3.4 wees. En dis die waarde wat ek in B gaan sit. So nou hierdie heel eerste stelling bevat B die reële getal 3.4. Wow, dit is baie om te doen. Natuurlik, ek sien programme elke dag, so ek so gewoond daaraan, ek raak blind daarvoor. Maar daar is eintlik nog iets in hierdie program wat julle nie gesien het van tevore nie. En dit is hierdie kommentaarstelling wat hier heel bo staan. Nou, natuurlik kan ek dit nie highlight nie, dit is 'n simpel ding. Nou, miskien kan ek, hou aan. Maak dit nog groter, kan ek dit doen? Daar's hy. Okay, nou kan ek dit 'n bietjie highlight. So daardie lyn, ek het deeltemal daarvan vergeet. Wat is dit? Dit is 'n kommentaarstelling. Dit is die kommentaarstelling wat voor reg bo in my program gesit het, reg bo. En toe het ek gesê dat sodra jy iets skryf tussen 'n streep en 'n ster, dan ignoreer Java dit. Dis 'n kommentaar net vir ander mense wat die program lees of dalk vir jouself. Java ignoreer alles tot hy weer 'n ster en 'n streep kry. En dit het my toegelaat om groot stukke teks weg te steek van Java. Java sien nie hierdie kommentaarstellings nie, hy ignoreer hulle totaal en al. So van tevore kon ek Okay, hier is ons. So van tevore kon ek dit skryf. Ek kon skryf wat hierdie program doen. Ek kon enige kommentaar skryf met 'n blog. Ek het selfs 'n stelletjies geskryf om te lyk asof dit lyne is, maar Java gee nie om nie. Al wat vir Java belangrik is dat dit begin met 'n streep en 'n ster, klomp nonsens, eindig met 'n ster en 'n streep. En Java gooi dit onmiddellik weg. Dit is kommentaarstelling, dis nie deel van die program werklik nie. Nie wat Java betref nie. So dit was 'n kommentaarstelling en hier is 'n ander vorm van 'n kommentaarstelling. En ek beloof julle dit is die enigste ander vorm wat daar is. As ek 'n lyn begin met 2 skynstrepe, dan is net daar een lyn, dis 'n kommentaarstelling. Ek kan op daardie lyn skryf net wat ek wil, soos Engels daarso, parse coefficients from command line, en ek hoef niks aan die einde te skryf nie. Hierdie lyn is 'n kommentaarstelling, hy hoef nie enigiets spesiaal te eindig nie. Die volgende lyn is weer 'n Java stelling. Dit sê hy ook met 'n streep begin. So alle lyne wat met streep begin, word heeltemal geïgnoreer. En dit is kommentaarstelling. Right, so, hier is my eerste stelling, my eerste regte stelling. Dit is 'n verklaring van veranderlike B en ek het op een of ander manier die string wat ek van die command line gekry het, omgeskakel in 'n reële getal en ek stuur dit B. Ja. Is die args wat? Ek weet wat in 'n ry is. As jy aan die kans wil sê, sal ek nou probeer om dit antwoord. Nee, dit was nog 'n stem, dit is amper soos 'n reverse echo. Dit is maar sagter. Skryf jy dit skryf. Ons gaan later skippings doen, ek wil glad oor praat. Okay. As jy wil kan jy my na die tyd vra, maar kom ons ignoreer dit eers. Nou is dit magic. Ek skryf args 0 om te praat van die eerste string na my programnaam en ek skryf args 1 om te praat van die tweede string en as daar nog stringe was wat ek hom aangestel het, gesit word genoem args 2, args 3, args 4, args 5. In hierdie geval het ek net 2 stringe wat ek van die command line af haal. Hulle gaan die waardes van B en C bevat en ek vertaal hulle na reële getalle en ek sit hulle terug aan dit is B en C.
wat die hele getal kan bevat. En dan gaan die basies net hierdie formule implementeer. Ek ken hierdie formule toevallig, so ek kan een stelling skryf, of dalk twee stellings, wat die hele formule op een slag uitwerk. Maar hoekom sou ek dit doen? Dit sal baie lang stellings wees, dit sal nie baie netjies lyk nie, boonop sal daar 'n bietjie herhaling moet wees. So ek breek dit eerder op met iets wat meer verstaanbaar is. Eers werk ek die B-kwadraat minus 4C uit. So ek maak 'n nuwe veranderlike, ek noem dit diskriminant. En daardie veranderlike storie te waarde van B maal B minus 4 maal C. Of ek kon het anders doen, ek kan geskryf het math.val B,2, wat B3 mag 2 is. B3 is. Maar ek dink dit is baie duidelik, nee. Hoe korter, hoe beter. As jy iets kort kan skryf, moet nie die lang manier gebruik nie. So, B maal B minus 4 maal C, dis een of ander uitdrukking met die hele getalle, B is daar verklaar, en C is belangrijk wat daar, en weet wat 4 is. Ek stoor al daardie getalle in diskriminant. Dan het ek nog veranderlike D, hy is die square root van diskriminant. So hy is alles wat onder hy is die waarde van die vierkantswortel. En dan sê my formule minus B plus of minus daai vierkantswortel gedeel deur 2. Nou, Java het ongelukkig nie 'n plus minus operator. En dit maak sin, want 'n plus minus operator sal vir jou twee waardes terugstuur. Een is die plus en een is die minus. So, gestel ek het so 'n operator gehad. Wat gaan die waarde wees van iets soos 1 plus minus 2? Want het sal wees beide minus 1 en 3. So, wat doen ek met daai twee waardes? Sit ek in twee veranderlikes, of in dieselfde veranderlike op 'n manier, of kombineer ek hulle, of dis glad nie duidelik. Dis te kompleks. So, Java het nie 'n plus minus operator nie, en daarom in my program simuleer ek dit op 'n manier en sê, die een wortel is minus B plus D, die vierkantswortel storie, alles gedeel deur 2, en ek gebruik hakies, want deling kom gewoonlik voor optelling. Dat is die fout in my program. Oh no! Oh. Okay. Kyk weg, almal kyk weg. Okay, hou net julle oë toe. Wat? Verkeerde. Ja, hou net aan. Kom ek maak dit nou reg, dan is dit reg. Diskriminant. Hoe kan 1% so dom wees? Sien, julle gaan nie hiervan hou nie. Ek ben nie gehad julle moes dit sien nie. Dis die aaklige onderkant van Java. Allerhande goeters wat julle niks van weet of wil weet nie. As het 20 minute was, ek gaan goed begin praat. Ag, program, nou sê ek nog die stadigste een in die wêreld. Never mind, maar dit is reggemaak. Nee, hier kom dit nou. Ignoreer, ek compile net my slide. Net soos jy jou Java program vertaal ek my slides ook, okay? Right jou, so, soos ek gesê het, minus B plus D, alles gedeel deur 2, en gebruik hakies, maar dis gewoonlik om deling voor optelling. So, as ek nie die hakies daar gehad het nie, as ek nie die hakies gesit het nie, dan was dit minus B plus tegenoor deur 2. Net die helfte van D. So hy sou, sonder die hakies sou hy net die D deur 2 gedeel het, en dis verkeerd daardie, dat die minus B staan ook oor die lyn. En dit is 'n waarde, 'n rede waarde, dis een van my wortels. Ek maak 'n veranderlike wat ek noem root 1, 'n boksie met die naam root 1, en ek sit hierdie waarde daarin, en ek werk 'n ander wortel uit en sit dit in root 2, en al wat my program doen, is om hierdie twee waardes te vertoon op die skerm. System.out.println root 1, system.out.println root 2. So, op my command line gaan ek vir hom twee waardes gee, wat Java gaan vertaal van string na reël, en dan gaan dit stoor in B en C, en dan gaan hy die wortels uitwerk met die formule, en hy gaan hom bloot op die skerm vertoon. So, kom ons kyk hoe lyk dit.
Ek het die programmetjie hier, ek beloof. Want alle programmetjies wat ek vir julle wys, skryf ek self. Kom ons maak net so. Die ergens is kwadratiek, daar sit hy, en ek kan hom gebruik. Hy vat sy tyd, oor aarde, daai ding het nie wortels nie. Pas hy. So hy druk my die twee wortels uit. Dit is alles baie mooi, maar dit is nie genoeg nie. Ek kan nie seker wees dat daardie program reg is, daar is eintlik net twee waardes vir hom gegee nie. Ek het hom eintlik net getoets met 2.3 en -3. En eintlik moet ek met die hand 'n paar kwadratiese vergelykings gaan opstel, wat ek weet wat die wortels is. Ek het nie my kameraatjie gebring nie, maar kom ons werk dit gou uit sommer in ons koppe. Kom ons sê die een wortel is +3 en die ander wortel is -4. So wat sal dit vir ons gee? X maal x is x kwadraat, -3x plus 4x is plus 1x, so b gaan plus 1 wees, en -3 en plus 4 gemaal is -12, so as b plus 1 is, en c is -12, dan behoort my een wortel plus 3 en -4 te wees. Ek gaan aanvaar, jy ken alles dit van skool af, want soos ek gesê het, toe ek op skool was, is wat my hele 3 jaar lang gebeur het. En kom ons kyk of dit werk. Java kwadratiek. Plus 1 vir B, -12 vir C. Maak die skerm skoon. Aha! Dit gee my die regte antwoord vir hierdie vergelyking. Plus 3 en -4. En eintlik, my volgende stap het wees om nog kwadratiese vergelykings op te stel, totdat ek omtrent sy 20 opgestel het, en allerlei spesiale gevalle waar die eerste getal 0 is, of -1, tweede getal is dit of dat, so dat ek 100% seker kan wees dat my programmetjie werk reg. Dit kan al lyk, hy kan nog steeds 'n fout hê. Kan al blyk as ek nou die regte antwoord bereken, maar ek het dalk net ergens 'n fout gemaak en vir sekere spesiale waardes bereken hy nie die regte antwoord nie. Wat is die wortels van 0,0? So x kwadraat plus b plus c is gelyk aan 0, maar b en c is albei 0. So my vergelyking is eintlik x kwadraat is gelyk aan 0. So die antwoord moet wees twee wortels is 0 en 0. Maar gaan hierdie programmetjie reg werk, of gaan hy een of ander fout gee omdat daar vierkantswortels betrokke is en dit kan soms negatief wees, al sulke goeters. Wel, ek weet nie, ek moet my program toets. Dankie tog. Hy noem nou wel die een wortel -0, maar ons weet dit is dieselfde as plus 0. So ek sal kyk daarmee. Okay, hoekom is daar 'n -0? Waar is die skikkingpersoon? Wat is jou naam skikkingpersoon? Sander. Met X, wat is dit? Oh wow, smart Sander. Okay, wat is je van? Niehaus. Hoe klink wat, Duits? Wat is het? Ja, het is Herman Niehaus Duits. Ik zeg, klink Duits. Is jij Duits? Oh, wel, dat is alles. Oké. Sander, hoe kom dat twee nullen? Hoe kom onderscheid daar tussen plus 0 en minus 0? Dat is te verstaan, geen idee. Okay, cool. Want die hele getalle is net benadering. So daar staan 0.0, maar eintlik in die boks hier is daar nie 'n perfekte 0 nie. Dan staan 'n baie klein afwyking van die perfekte 0 af, na die positiewe kant toe. En dieselfde vir minus 0.0. Daar's 'n ontsettende klein afwyking dalk na die negatiewe kant toe. En om hierdie en ander redes te staan, maak daar wel 'n verskil tussen plus 0 en plus 0. Dis nie heeltemal so straightforward nie. Okie, reg. So op die volgende slide is daar eintlik waar is my slide? Hoe ek hom klein gemaak. So hy sit hier agter. Kom aan. Hier is hy. Ons maak hom weer groot.
Op die eindelike slide is daar eintlik 'n paar toetsgevalle nog. Hier is die eenvoudige vergelyking, is die wortels en alles werk hankie dorie, alles werk 100%. Wat is die Afrikaanse hankie dorie? Nee, het is honky donkey. Never mind. Okay. So dis die command line waar ek extra argumente kan gee. Java, ek vat die Java virtual machine om 'n program uit te voer. Ek gee my program naam, hierdie werk, maar ek moet gaan vooruit kom so hierdie naam. En dan kom die command line arguments wat hulle genoem. So minus 3.0 wat gaan sit in args0 plus of 2.0 wat gaan sit in args1 en dit nog gegee vir in args2 en args3 en args4 gaan sit. Java werk van die wortels uit is pragtig. As ek hierdie vergelyking geef my 'n getal terug wat genoem word die golden ratio wat eintlik baie belangrik is in allerlei plekke, argitektuur, kuns, en selfs in wiskunde is daar baie toepassings van die golden ratio. As ek hierdie getalle gee my n terug, not a number, want x² plus x plus 1 is gelyk aan 0, het geen oplossings nie, daar is nie wortels nie. So Java gee not a number terug. As ek iets gee wat nie 'n getal is nie, dan gaan Java daar klaar. Hy gaan sê, hier is 'n string, hello, dit was in args1 gewees, ek het dit probeer oorskakel na 'n reële getal met double, dan args double, maar ek kon nie dit doen nie, want hello is nie 'n reële getal nie. Jy het my gevra om dit oor te skakel na 'n reële getal toe, maar dit is nie een nie. So hy sê, number format exception, ergens in die gemorsel die sien daarvan, number format exception, wat beteken, die formaat van hello is nie 'n getal nie. En as ek dit weglaat, dan gaan Java iets anders klaar. Hierdie is args0, en daar is nie 'n args1 nie. Sander, sien jy Sander? Daar is nie 'n args1 nie. Die lengte van die, wat is dit nou weer, Sander? Hier is daar echt goed, dit is ongelooflik. Dit is baie goed. Jy gaan dink aan 'n loopbaan in informatieswêreld. So, daar is nie 'n args1 nie. So Java gaan klas begin praat van args1. Dit verstaan nie. En hy gaan sê, ongelooflike komplekse boodskap, array index out of bounds, exception. Jy is nie regtig te verstaan wat dit beteken nie, behalwe dat wanneer jy dit sien, moet jy onthou, aarde, ek het probeer om van args1 of args2 of args3 te praat en hulle bestaan nie. Hulle is nie verskaf op die command line. Okay, dit is waar ons maandag moes eindig. So kom ons begin, ek is so agter. Maar geniet dit so baie. Ek sweet so lekker. Kom ons begin waar ons vandag eintlik moet begin en dit is klein bietjie waarvan jy nodig het vir die pad. En dit is eintlik net om aan te gaan waar ons tevore was. Julle klink almal baie moeg. Is jy rus genoeg? Ek voel nie jy is so sterk aan, maar ek weet nie wat die knoppie is. Dit is nie help. En dit is kan. So laat ek seker versteek die knoppie vir die ligverkoeling, maar ek weet nie nou wat dit is nie. Ag, dit is lekker om te suffer, dis waar Stellenbosch gaan. Bietjie te suffer in die somer. En in die winter beste spoel. Right, so, ons gaan dit aanwas opgehaal. As ek Booleans wil stroop, waar of waar is, kan ek vir Java sê, maak vir my 'n Boolean veranderlike. Hy gaan 'n boksie iewers skryf waar ek 'n Boolean kan insit. Maar die enigste twee waardes in daai boksie ooit kan kom is hierdie twee. True of false. En ek kan operasies doen op hierdie Boolean veranderlikes, Boolean waardes, Boolean boksies. Ek kan hulle kombineer met hierdie drie operators. So daar's 'n operator wat ons nou weer uitkom, daar's of en wat. Nou, die not is heel maklik om te verstaan. As A, sê maar, die waarde vals bevat. Dit is wat ek aan. Die volgende klas begin verstaan ons. Maak 'n bietjie geraas. Maak 'n bietjie geraas. Oeps, dit is nie help. Okay, right, ek het gesê, as A vals bevat, dan is not van A true. En as A true bevat, is die not van A vals.
So die not van true is vals, die not van vals is true. Ek is seker dat ons almal saamstem dat dit heeltemal redelik is. Selfs al is jy 'n dame wat stereotypies, maar nie in realiteit nie, sy logika nie altyd 100% volgens die wette van wiskunde bedoel nie. Ek hoop die vertalers het dit vertolk en dit vertolk. Okay, daarom het ek dit nou gesê. Ons moet almal eenstem dat not van vals is true en not van true is vals. En nou die kompleksiteit. Ek kan twee waardes, twee van hulle kombineer met 'n and operator. So hierdie A en B, A en B, A en B, gaan net true wees as albei A en B waar is. So as ek sê A en B, twee voorvereistes, dan moet albei waar wees, A moet true wees en B moet true wees, om my hier 'n true te gee. As enigeen van hulle vals is, dan is die antwoord vals. So vals en vals is vals. Vals en true is vals. True en vals is vals. True en true is true. En dieselfde met A of B. As enigeen van hulle waar is, so A of B, dan kan ek 'n true hier kry. Andersins, as albei vals is, dan is dit die enigste omstandighede waar ek vals kry. So ek kan Boolean waardes kombineer met and en or. En of. Ek gaan nog 'n klein bietjie sukkel met Boolean. Dit is baie belangrik want ons gebruik dit in ander dele van Java. Hulle lyk dalk bietjie nutteloos, om nie twee waardes kan stoot, maar eintlik speel hulle 'n baie groot rol. Hierdie en of kan nog steeds 'n waarde wees. Selfs al het jy die brugkursus gedoen en selfs al kan jy programmeer. Selfs al programmeer jy al baie jaar, soms maak jy 'n foutjie met en of die logika van wat jy wil doen. Daar's ander maniere om Boolean waardes te kry. Ek kan met wat genoem word vergelyking, comparisons, kan ek twee waardes vergelyk, twee heelgetalle of twee reële getalle en alhoewel ek twee reële getalle gee, kry die antwoord wat ek terugkry is 'n Boolean. So daar's byvoorbeeld hierdie 6 operators. Is gelyk aan, nie is gelyk aan, kleiner as gelyk aan, groter as gelyk aan. En die snaakse ding, ja. Microphone batteries are going where are they going? Going to home. Okay, I'm on. I'm so sorry. Let's see if this is charged. Zet my hart klop. Hang on. Oh, hang on. It will explode. I might put it in the right way. Yeah, that's fine. Right. That didn't work too well. Did I put it in the wrong way? Kom ek kyk net gou weer. Klein dit ontplof nie. Klink dit beter? My hartklop is weg. Okay. Great. We gaan. So. Good enough? Right. So, ek weet ek het minder as 'n minuut, so kom ek begin hierdie slide. Dis tricky, maar jy gaan dit nodig hê vir die start. Ek dink mense kan dit dalk gaan gee vir start. So, as hierdie operators gebruik, hulle is almal heeltemal vir jou begin behalwe vir 2. En dit is dat as ons is gelyk aan ons skryf ons 2 is gelyk aan tekens teen mekaar vas. Dit is die Java operator vir om twee waardes te vergelykheid. So, om twee waardes te compare vir equality. Moet dit 2 is gelyk aan tekens skryf, hulle moet mekaar vas wees. 1 beteken iets anders. Wat weet wat 1 beteken? 1 beteken toekenning, assignment. So, jy moet 2 skryf. En die tweede ding om op te merk is dat nie is gelyk aan, lyk soos 'n not en is gelyk aan mekaar vas wees. So, uitroepteken en is gelyk aan wat langs mekaar staan. Daar's 'n klomp voorbeelde hier en daar's 'n oefening. Hierdie slides is klaar op hulle sal nou op die web wees. So ek sal regtig sterk vir julle lees daardeur vandag sodat jy môre die tak kan doen. Okay.
Ek sien almal môre in die daar gaan weer of haar. Yes. You said D is for If your surname is J to Z, what's your surname? You go to D. okay, then H will be for A to I. I J. Yes. Absolutely.